Ons het die Toosjes Hill Band saam met ons hier in die ateljee en hulle kuier so 'n bietjie hier. Hulle gaan vir ons 'n paar lekker dinge doen. So goeiemôre julle. Hoe gaan dit met julle? Is julle almal reg? En ek wil net vinnig kyk of ek vir julle hier het. Ja, sê maar hallo gou dan. Ja. Ah, so. Okay. Hy's daar, maar hy sag. Ek kom nog 'n bietjie, ek kan net vinnig 'n bietjie anders stel hier op my Terwyl jy stel, wil ek net Ja, gou sê fyn. Fairtree se ongeluk is opgeruim. Daar's heeltemal uit die weg en jy kan weer vryvloeiende verkeer daar verwag. Oh, sy lekker. So, die Toosjes Hill Band. Yes. Waarvoor staan? Wat is Toosjes Hill? Kom ons begin daar. Waar kom die naam vandaan? Oh, Tertius Hill. So Tertius, Gavin, jy net gou vir my hulle drop daar. Ekskuus, sorry. Tertius Hill. Hy was een van die oorspronklike vertalers van die Bybel gewees destyds. Die Ja, Afrikaanse Bybel, baie bekende skrywer, digter en iemand vir wie ek verskriklik baie respek het vir sy oorspronklike werke. Eerste keer wat die Bybel in Afrikaans vertaal was, kan jy onthou watter datum dit was? Nee, clue nie, dis actually 'n goeie vraag. 1933. Was dit 3? O, die eerste, ja, first edition, ja. Ja. My hel, ek het nie geweet dis sommer die eerste. Ja. Maar so hy is die ou wat ons wat ek mal is oor en toevallig is die ateljee ook in Toosjesstraat op 'n heuwel. So Ja, daar is Toosjes hy. Hill. Dit maak sin. Alright, so kom ons het julle nou hier in die ateljee. Ons het vir Michael, as jy nou nog nie vir Michael Trollip, hy het 'n hele klompie claim to fames. Onder andere was hy in Bishops. Die lekker jaar. Hy was daai lekker jare Bishops toe hulle 'n lekker waterpolo span gehad het. En ons het ook vir Lindy saam met ons hier. Lindy is 'n ou bekende hierso by Bok Radio. Ons het klomp van haar musiek altyd gespeel. Ja. Laaste keer toe ek haar gesien het, was jy net uit die skool uit of Dis baie lank terug by Ja, my, hoor. dis Ons lang. stap al 'n paadjies daar. Dis baie lank terug. Ja, 11 jaar terug, 12 jaar terug. Anyway, so Lindy is hierso en ons het vir Jandrey en ons het so wel, dis omtrent 'n derde van die band. Ja, ons is 9. Ja. Ons is 9 in die band en ons is 3 hierso plus die vierde bandmember, want ons is eintlik 12 as jy ons ingenieurs instel. Want ek meen die ouens, hulle het ek shame. Niemand moet hulle werk envy nie. Die ouens lyk asof hulle Parkinson's het op die knoppies. Tussen 9 bandmembers op stage. Kan dink. Alright, so hierso is vir jou so 'n voorsmaakie wat jy kan verwag die 4de Maart hierso by ons en die 2de April die hoofvoorvertoning vir Kiep Moore. En dit gebeur so 6 uur die 2de April, as ek dit nou nie mis het nie. Daar by Grand West by die Grand Arena. Sien baie baie uit daarna. Hierdie ouens gaan vir jou rock and roll. Kom ons hoor wat het hulle vir ons vanoggend. Jy moet eintlik vir ons help kies. Ekskuus. Oh, jy Tussen Thunder Road. Ja. Should ek listen to Thunder Road? Mary's dress ways. Like a Oh, vision, ja. she dances across the porch Mag as the ek actually radio net gou plays. vinnig ietsie sê oor dit, want dit was nou, ons praat van nie te baie lank terug nie. Was daar een helse Twitter debat gewees oor Oor die is dit woorde. Mary's dress waves Ja, of sways? sways. Dat tot Stevie Van Zandt het gecomment later en gesê, "Oi, Wake, and somebody just get it off." En toe het John Landau, Springsteen se manager, eventueel gegaan en gesê, "Listen, when he wrote it, he wrote Mary's dress ways. sways." Ja. He says when he sang it, he wrote sways. When he performed it, he sang sways. He says, because can somebody please point to any dress that is capable of waving? Sê daai rok vir jou, hey. Hey, hey, hey. Wel, Marilyn Monroe se Ja, rokkie. sy wel baie meer van as haar rok het hallo gesê. Ja. Yeah, no shit. Imagine you said dit in lyrics. Alright, so Alright, ons het die Toosjes Hill Band hier saam met ons in die ateljee. Hierdie is wat jy kan verwag. Screen door slams, Mary's dress sways. Like a vision she dances across the porch as the radio plays. Roy Orbison singing for the lonely. Hey, that's me and I want you only. Don't turn me home again. I just can't face myself alone again. Don't you run back inside, darling, you know just what I'm here for. So you're scared and you're thinking that maybe we ain't that young anymore. Show a little faith, there's magic in the night. You ain't a beauty, but you're alright. Oh, and that's alright with me. You can hide neath the covers and study your pain. Make crosses from your lovers, throw roses in the rain. Waste your summer praying in vain for a savior to rise from these streets. We'll love no hero that's understood. All the redemption I can offer girls beneath this dirty hood. There's a chance to make it good somehow. Hey, what else can we do now except roll down the window and let the wind blow back your hair? Well, the night's busted open, these two lanes will take us anywhere. We got one last chance to make it real, to trading these wings on some wheels, climbing back heaven's waiting down on the tracks. Oh, come take my hand, riding out tonight to case the promised land. Oh, thunder road, oh, thunder road, thunder road. Lying out there like a killer in the sun. I know it's late, we can make it if we want. Oh, thunder road, sit tight, take home, thunder road. Well, I got this guitar and I learned how to make it talk. And my car's round back if you're ready to take that long walk. From the front porch to my front seat, the door's open but the ride ain't free. Hell, I know you're looking for words that I ain't spoken. Tonight we'll be free, all the promises will be broken. There were ghosts in the eyes of all the boys you sent away. Beyond this dusty beach road in the skeleton frames of burned out Chevrolets. They scream your name at night on the street. Your graduation gown lies in rags at their feet. And in the lonely cool before dawn, you hear their engines roaring on. And when you get to the porch, they're all gone in the wind. So Mary, climb in. It's a town full of losers. I'm pulling out again to win. Sure, dis mooi. Bly my favourite song. Ja, jy het gesê by jou begrafnis speel ons hierdie liedjie. As ek eendag die tydelike met die ewige verwissel, dan asseblief maak seker dat dit speel. So ja, daai woorde van daai song is net daai wat hy sê van like a vision she dances across the porch as the radio plays. Roy Orbison singing for the lonely. Hey, that's me and I want you only. What a song. Huh? En weet jy, klomp talentvolle musikante op die verhoog met hierdie E Street Experience. Dis die Toshio's Hill Band. En ek het nou eendag vir iemand gesê, as ek baie ryk is die dag, dan gaan ek vir Michael aanstel om my te volg en oral waar ek is moet hy vir my net klavier speel. Die hele tyd. Michael, ek is baie mal oor jou spel en jy's so 'n awesome mens. En Lindy, ons kom al so lank pad. En dis vir my lekker om al hierdie mense, Jandre, ons het nou die dag vir die eerste keer weer mekaar soos diep ontmoet en wel, diep ontmoet. Dis 'n baie weird ding, maar goed kennis gemaak met my. Geweet altyd van mekaar. Maar dis vir my so lekker om te sien hoe julle almal bymekaar gekom het en 'n produksie op die planke gesit het wat van standaard is, wat baie min mense nog by Heroes toe gebring het. En Wimpie, jy kan saamstem hier. Hulle bring hulle eie klanktoerusting en hulle sit, hierdie is 'n produksie wat net eenvoudig geld nie kan koop nie. Jandrey doen ook die klank vir Keep Moore hierso. Ja. Wat die acoustic show. So ek En 'n sien klankman uit. ook. Hey, is die Kit Moore nie. En dan die, ja, so jy praat nou van Michael wat jy wil hê moet jou volg met die klavier. Laat my dink aan daai grappie van die ou wat die genie het uit die lamp uitgekom. Ja. En hy sit by die bar en hy sê vir die barman, "Well, you know what, if I've got this little guy and if he can play you something on his organ, or on his piano, can you give me a beer?" Ja, hy sê, "Ja, sure." En hy pak die klaviertjie daar uit en hier kom hierdie Klein 9 duim mannetjie. Kom, speel te beautiful Bach en alles. En hy sê, "Ja, dit is ongelooflik." Hy sê, "Maar waar kry jy die ou?" En hy sê, "Wel, jy weet, vertel hom die storie van die genie en hy het die lamp gevryf toe kom hy." Hy sê, maar die ou het hom 'n bietjie misverstaan, obviously. Genie kon nie lekker hoor nie. Genie kon nie lekker hoor nie. Hy sê, Do you really think I asked for a 9-inch pianist?" So anyway. Ag nee. Het julle vir ons nog ietsie wat julle vir ons gaan bederf? Ek wil net vinnig gou as ek mag touch op, jy weet nou net, Erika, ek wens so jy het dit 'n klein bietjie verder gevat, want jy baie min mense skryf liefdesliedjies wat waar is. Wil ek amper sê, dis alles hierdie mooi pie in the sky. Ek dink Springsteen en Tom Waits is seker die enigste twee wat regtig liefde geskryf het soos wat dit is. Want die liriek 'n klein bietjie verder van dit is mos "You ain't a beauty but you're all right." Ja, en 'n Who's beauty but daai? hey, you're okay. Who's daai? En dieselfde met Jersey Girl wat hy altyd gecover het van "We'll take that little brat of yours and drop her off at your mom's." Jy weet, sy het 'n kind van 'n vorige verhouding. Maar ons het nog ene wat nou juis een van daai pragtige liefdesliedjies is, behalwe hy beskryf letterlik dat almal sê altyd jy kan rus op my skouers of ek sal lief wees vir jou tot die einde van dae, wat ook al, maar Springsteen wou letterlik dit in soveel woorde sê wat hy gesê het, "Luister, ek is sterker as al die ander." En dis 'n liedjie wat ek wonder of mense al regtig gaan sit en luister het na die lirieke, want dit is 'n fantastiese liedjie wat natuurlik ook baie groot issues gekry het as gevolg van sy musiekvideo destyds, en as jy nie weet hoekom nie, gaan kyk die musiekvideo, dan sal jy verstaan. Maar kan ons dit vir julle speel? Ja, Fantasties. Kan nie wag nie. Wil jy die chords hê? C A minor F G. Ons speel hom actually uit die vandag uit die original key uit, wat nogal skaars is, want Springsteen self speel dit uit G uit live. Ons speel dit vandag uit F vir vaarwel as jy dit verkeerd speel. So waar is ons nou? Laat ek net hier 'n bekfluitjie. Dis natuurlik die ander ding. Die mense wat kyk wat nou nie net luister nie. Hierdie ding wat jy om jou nek sit wat lyk asof jy stout was. As jy die bekfluitjie op hom speel, ek het al baie keer, hy gryp my baard O, in daai lekker. dingetjie en laat, ek meen, jou baard is mos geanker in die bietjie siel wat ek oor het. So jou oë begin traan en dan As jou dink siel mense op jy's weg. ja, maar mense dink jy's so bewoe, Jy's so so in die liedjie. emotional. Meanwhile, jy het baardhaar verloor en jy wil net eintlik maar gaan sit en chunk in die hoek. Maar alright. Ons kyk gou-gou. Okay, ready? One, two, one. Well, it's Saturday night. You're all dressed up in blue. I've been watching you a while. Maybe you've been watching me too. So somebody ran out, left somebody's heart in a mess. So if you're looking for love, honey, I'm tougher than the rest. Some girls, they want a handsome Dan or some good-looking Joe. And there are some girls like a sweet-talking Romeo. Well, around here, baby, I learned you get what you can get. So if you're rough enough for love, honey, I'm tougher than the rest. Yeah, the road is dark, and it's a thin, thin line. But I want you to know I'll walk it for you anytime. Maybe your other boyfriends couldn't pass the test. So if you're rough and ready for love, honey, I'm tougher than the rest. Well, it ain't no secret, I've been around a time or two, but I don't know, baby, maybe you've been around too. Well, there's another dance song, and all you gotta do is say yes. So if you're rough and ready for love, honey, I'm tougher than the rest. If you're rough enough for love, pretty, I'm tougher than the rest. Ja, wel so gaan hy. Hoendervleis. Tougher than the rest. Hoendervleis. Dit is seker dit en The Gambler is die twee most covered songs ever. En ek moet vir jou sê, baie mense cover dit wat dit nie moet cover nie. Maar julle mag maar. Maar julle mag maar. My seun wat 'n baie groot Bruce Springsteen fan is, het nou net vir my, ek sal nou maar nie sê wat hy gesê het nie, maar hy sê dit was baie goed. Ek sal nou maar nie sy woorde herhaal nie, maar hy sê dis baie goed. En dan nog iemand vandag hier so op die lyn wat sê? Keer vanoggend wat ek in die verkeer sit, wat ek nie by my bestemming wil kom nie. Well done, julle klink flippin awesome. Ja, sê, baie baie dankie. Hy sê hy sit in die verkeer, hy wil nie, hy gee nie om nie by die werk te kom vanoggend of om in die verkeer te sit nie, want hy wil actually nog 'n bietjie luister. As jy nog meer wil hoor, kan jy gerus op heroesbrackenfell.net 'n draai gaan maak. Hierdie ongelooflike band, hier's maar nou net 3 by ons in die studio. Hulle is 9 op die verhoog, 'n totaal van 12 mense wat aan hierdie produksie werk, wat Saterdag die 4de Maart by Heroes kom kuier. Kaartjies is beskikbaar op heroesbrackenfell.net. Jy kan kom terugsit, jy kan hierdie fantastiese musikante op die verhoog live kom kyk, soos net hulle kan. En onthou die produksie, as ek nou maar net vir jou kan vra, Jandré, wat daar's baie geld wat in so 'n produksie ingaan, en ek weet julle het van die instrumente en die drumkit en al daai goed. Hoeveel staan, wat kos so 'n produksie om hom so op die planke te sit? Wel, ek het 'n idee van die goed wat ons moes bykoop om die produksie op die planke te bring. Ek wil dit bitter graag nie bytel by wat ons klaar moes bydra nie, want as ek daai sommetjie gaan maak, gaan ek aan 'n klas maniese depressiwiteit ly wat ek nie vir jou kan beskryf nie. Maar dis 'n paar rand. As ek vir jou nog 'n idee kan gee, Saterdag ons gee weer 'n gitaar weg. So ons gee 'n Telecaster weg soos wat Springsteen speel. So dit word aangekoop. Dit word nie aan ons geskenk nie, dit word gekoop. En vir Wie ook al in die audience, in die gehoor. Wie ook al in die gehoor vir jou die lekkerste lyk of hulle self die meeste geniet, as daar 'n liedjie in die show is wat ek speel, sê nou maar 'n solo of 'n ding, dan klim ek van die stage af en ek gee vir hulle die gitaar en dan gaan ons eers aan met die show. Maar dromme stel 'n argument sintel, ek weet nie of mense weet wat hierdie goed kos nie. Ek gaan net 'n paar bedrae deel. Die drommestel is seker een van die goedkoper groot instrumente op stage. En daai tipe drommestel is R55 000. Sure. Jy weet, en dis net die drom, dis nie die harde ware, die simbale of niks daai klas van goeders hier. So as jy nie gehoor sit, ek dink bitter min mense besef, insluitende musikante partykeer, wat alles op gehoor op die verhoog gaan, jy weet, monetary value. So, En maar dis nodig. Julle het sekerlik tog ek sien uit daarna, want ek dink julle gaan die hele Kiep Moore voordat hy opkom. Ek dink julle is die perfekte band. Julle gaan daai hele gehoor aan die go hê. Maar julle het sekerlik planne met die produksie. Is dit O, ja. Wat is al die planne? So, ons het aandag gekry van 'n paar mense af sover wat ek nie gedink het ons vanaf aandag sal kry nie. Maar ek wil graag die produksie end uitsien in die sin van ons wil kyk of ons dit kan oorsee vat. En nie te ver van nou af nie. Ons het ook, ek meen, die geleentheid, as ek net gou vinnig kan terugdraai vir 'n oomblik, die geleentheid wat julle ons bied om vir Kiep oop te maak is iets wat ek nie vir julle kan beskryf nie. En al hoe ons dit moontlik vir julle kan hopelik kan die moeite werd maak vir julle is deur vir julle die beste show te gee wat ons moontlik kan gee. Ons enigste mikpunt daai dag is om julle trots te maak en om die mense, om vir Kiep die beste gehoor te gee wat hy moontlik voor kon vra. En as ons daai tipe van 'n gevoel het oor elke show wat ons speel en ons doen, of ons Heroes speel en of ons 'n kafee speel, dit maak vir ons geen verskil nie. Ons wil 'n internasionale show bied sodat ons dit kan oorsee vat, sodat ons dit kan speel vir hopelik groter eendag audience. een van die E Street Band members. Ja, sodat ek nou dit sal ordentlik 'n kan ding wees. 'n beroerte op stage kry. Jo. Dink Jy beter my daaraan. bel. Ek sal al wees. Absoluut, Ek sal al wees. Jo. Ons gaan ek sien vir Bruce wanneer het hulle Ja, 9 Mei. 9 Mei. Weet, julle vlieg Ierland. Dublin, ja. Ja. 29 weke swanger. Sien uit daarna. Maar dit mis ek nie. En as jy dit gaan die happyste babatjie in die wêreld wees, Ja. ek moet vir jou sê, dit is soos As ons al wil laat slaap, speel ons Springsteen. Exactly. Julle moet lekker voor teen die subs gaan staan. Ja. Vibrasies. Ek dink nie jy moes nou gesê het jy is 29. Ek mag nog vlieg daai tyd. Alles is above board. Ja, Kom I op. don't know. Gaan dan. Okay. Anyway, ons het tyd vir nog enetjie, dink ek. Het julle nog een vir ons? Ek wil eintlik as het jy daar wat ek vir jou Ja. Alright, kom ons speel uit met daai ene wat Jan-Andre hulle vir my gestuur het. Ja, ons het op ons rehearsal hierdie week het ons vir julle met die full band spesifiek vir dis julle 'n liedjie mooi. record. Dit is letterlik net 'n oefening, so dit is niks fancy nie, maar dit is spesifiek vir julle sodat die luisteraars ook 'n bietjie kan hoor hoe klink die hele band saam. Ja. So ek gaan hom sommer mee afsluit en dan Lulu, ons kan maar groet ook sommer. Ons kan Ek ja. dink ons het 'n rowwe dag gehad op kantoor. Dit was weer een van daai dae. So stuur jy dit? Ja, klaar Okay. gestuur. Alright, dankie. Jy's op het vanmôre. Ek is op dit. Ek wil net voordat ons groet onthou vandag by Kapernauts kan jy kom kuier vir 'n melktert en koffie special. Dis vandag internasionale melktertdag. R39 vir 'n cappuccino en 'n melktert. Oop tot 3 uur vanmiddag by Kapernauts met gratis wifi. Beerdkrag maak ons niks. Jy kan hier kom werk. Ja, ons is nie bang vir beerdkrag nie. Beerdkrag doen niks aan ons nie. So dis dit van die breakfast team af. Ons doen dit weer môreoggend vir jou. Al die pad van Brackenfell af. Want dis waar ons is. En onthou, hierdie amazing band se naam is Totius Hill. Hulle is die 4de Maart by ons wat hierdie Saterdag aand is. Kaartjies beskikbaar vanaf R120 en jy kan dit alles kry op heroesbrackenfell.net. Moet nou nie na die tyd kom en sê, "O, oh, dit klink so lekker, ek het dit gemis." Moenie een van daai ouens wees nie. Koop die kaartjies vandag nog. Dankie julle Lindy en Michael, dankie dat julle kom inloer het. Al die Lindy is 'n musiekonderwyseres. Ja, sy is 'n sangjuffrou nou. Ek dink al die sangkindertjies het nou voor die radio gesit om vir juffrou te luister. Ja. Hulle ook al laat weet. Och julle. Awesome Awesome julle. Ons julle. sien julle Saterdag en baie dankie dat julle ingekom.